Johannes 3 vers 8 sê, die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore is. Vader, dankie dat u my lippe salf op hierdie oomblikke, Here. Dankie dat u praat met elke kyker wat nou ingeskakel is. Here, daar's mense wat nou ingeskakel is op hierdie oomblikke wat sê, ek weier om aan hierdie wêreld gelykvormig te word. Ek wil nie deel hê aan die manier hoe hierdie wêreld die nuwe jaar ingaan nie. Ek het die tyd uitgekoop, Here, om saam met u te wees. En u is so belangrik in my lewe dat ek hierdie jaar wil ingaan saam met u. Seën my lippe nou, Here. Ek gee dit vir u, Here. Ek gee my gedagtegange vir u, dat ek niks uit my eie uit sal sê nie, maar dat God sy doel bereik deur hierdie woord vir 2024 in Jesus naam. In 2024 kan jy op jou eie insigte en krag staat maak. Jy kan met jou beperkte spane roei, soog en sweet en jouself moeg maak. Of jy kan jou seile span en vinniger en makkeliker uitkom waar God wil hê jy moet uitkom. Soos ek en u verskil van mekaar, moet u weet, is daar iets in ons elkeen se lewe wat God wil hê ek en u moet bereik in 2024. Jy 10 teen 1 al by die tyd, a wens, a droom, a nieuwe jaar voorneme, of 2 of 3 of 5 vir 2024. Maar ek wil hê, jy moet verstaan, dat God het ook a droom vir jou, vir 2024. Daar is iets wat God wil hê, jy moet bereik in 2024. En God wil hê, dat jy dit makkelijk moet bereik. Deur jou seile te span en nie te roei nie. Hoekom sê ek so? Die Israeliete het staat gemaak op hulle spane, metafories. Hulle het staat gemaak op hulle krag om die roeispane te neem en nou op hulle eie insigte staat te maak, en dit het hulle 40 jaar gevat om die beloofde land in te gaan, waar dit net veronderstel was om 11 dae te wees. Godse plan was 11 dae, maar omdat hulle nie gereageer het op God nie, omdat hulle nie hulle seile gespan het nie, en hulle op hulle eie insigte en eie krag staat gemaak het, het het 40 jaar gevat. En ek wil, jy moet weet, daar's 'n profetiese woord hier binne in my, wat sê, moenie op jou eie krag staat maak nie, moenie op jou eie insigte staat maak nie, span jou seile, laat God vir jou momentum gee, na sy plan, na sy wil vir jou, hierdie jaar. Jy sien wanneer 'n boot se seile gehys is en wanneer die wind kom en jy bring hier twee by mekaar uit, 'n boot se seil wat gehys is en die wind, kry jy momentum. Bly by my, bly gou by my. Ek hoor hoe God praat met my vir hierdie jaar, vir 2024. En ek hoor God, wat het uitroep oor sy kerk, wat het uitroep oor sy kinders, en sê, jy het nou klaar gestagneer, jy is nou klaar op die geestelike vlak waar jy is, vir die laaste 5 of 10 of 15 of 20 jaar, 20
2024 is die jaar vir momentum, is die jaar vir vorentoe, is die jaar van in besit neem, is die jaar van oorvat, ja, dit is die jaar vir groei, kom aan kerk van die Here, jy gaan nie meer wees op die geestelike vlak waar jy nou is nie, oor 6 maanden van nou af, gaan dinge anders te lyk in jou lewe, halleluja, ek wil sê, hou hierdie oukie dop, oor 6 maanden van nou af, gaan dinge anders te lyk, want ek is nie tevrede, waar ek nou is nie, halleluja, ek is gereed om my seile te spanne, en ek is gereed om momentum te hê, in die richting waar God wil hê, ek moet wees, en ek gaan gryp wat hy vir my beplan, ek gaan gryp wat hy deur my wil doen, kinders van hier, ek is gefokus daarop, en ek gaan het najaag, ek gaan my seile span, en vorentoe, ek weier om te stagneer. Hoor gou mooi, kom ons praat het oor die woordkie momentum. Want dis wat ons gaan doen hierdie jaar. Kom aan, is daar 'n paar mense wat saam met my stem? Clemens, dinge gaan anders te lyk hierdie jaar as 2023. Goed gaan anders te lyk in my lewe, in die naam van die Here. Die woordkie momentum beteken, bly by my massa in beweging. Massa in beweging. En wat jy moet weet is, hy wie vir ons is, is groter as hy wat in die wêreld is. Wow, die almag van God is gedeponeer in jou. Die autoriteit van die Here is gedeponeer in jou. Dieselfde gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, leef binne in jou. Jy's gewigtig. Jy's gewigtig. So jy en God saam is gewigtig, is 'n massa in beweging. En iets wat massa het en op spoed is en beweeg, kry jy nie gestop nie. Nie maklik nie. 'N vragmotor wat volgelaai is en op spoed is by 'n afdraande, by 'n pas vernaam, kry jy nie gestop nie. Ons het hier so by ons pas, hierna by ons Sir Laurie's pas, as jy afkom met die pas, en net voor jy die robot onderkry by Sir Laurie's pas, waar jy links draai, Gordons Bay toe. Net voor daar die robot is daar een afrit wat jy kan neem met 'n sandbank in. En dis daar juis vir vragmotors wat gewigtig is, wat 'n swaar vrag dra, wat nie in 'n laar rad was toe hy by die pas afgekom het nie. Want hy kon hom nie stop nie, en daai sandbank is daar sodat hy daarin kan ry om daai magtige, gewigtige massa vragmotor te kan stop. As daar die vragmotor afkom van daai pas, wat gelaai is, wat 'n vol vrag dra, wat massa gewig het. Wil ek vandag vir jou sê, my boetie, my sussie, enige iets wat sy pad langs kom, enige iets wat voor hom kom, hy gaan bo oor dit. Hy gaan dit opvrommel. Hy gaan dit uit die pad uitvee. Hy gaan dit vernietig in stukke breek. En kan ek sê, hier's 'n profetiese woord hier binne my. En kan ek sê, die kerk van die Here Jesus Christus is op koers. Die kerk van die Here Jesus Christus, halleluja, is gelaai. Die kerk van die Here Jesus Christus het momentum en hy is gelaai met 'n massa gewig, halleluja. O, hierdie uitverkieste kerk, halleluja. Hierdie bloedgewaste kerk, hierdie kerk met autoriteite, hierdie kerk wie weet wie sy identiteit in Jesus, hy weet sy identiteit lê in Jesus Christus. Is gelaai met massa, en die kerk van die Here is gewigtig, en hy is op pad, en jy gaan hom nie gestop kry nie. Ek glo dit. Jy gaan die kerk van die Here Jesus Christus nie stop nie, halleluja. So hier is die ding, wat ons moet verstaan, vir 2024. Die ding is die volgende. God het 'n plan vir jou, 'n droom vir jou vir 2024. Daar's goed wat God wil hê jy moet bereik. Maar daar's goed wat jy wil bereik.
Maar ons kan nie naïef wees nie. Want verstaan mooi, die vijand het ook een lysie. Die vijand het jou in sy versier. Maar ek wil sê, en ek wil het spreek in die atmosfeer, Romasi Kitenda, en ek wil het plaas in die atmosfeer, en ek wil vir die vijand sê, ek gee nie om wat sy agenda is, vir Clemens, vir my vrou, vir my familie, vir Kruiskerk TV, vir Kruiskerk familiecentrum, ek weet nie wat is op sy agenda, en op sy lysie, en op sy nieuwe jaars voorneme, wat hy wil aanvang in 2024 nie, maar een ding wat ek weet, halleluja, ons is gewigtige, onder die salving van die Here, ons het bonatuurlijke krag, wat in ons gedeponeer is, en die vijand moet weet, ons is op pad, en ons gaan hom nie, halleluja, ons gaan nie toelaat, dat hy ons stop nie, ons gaan nie toelaat dat hy ons keer nie, wat ook al hy nie, wat hy ook al op ons pad bring, gaan ons opfrommel, gaan ons in die pad uitvee, ons gaan somme boe oor, ons gaan dit opfrommel in die naam van die Here, van die kerk van die Here Jesus Christus, en u wat nou na my kyk, is op koers, ons gaan voor hem toe, ons het momentum, en niks van die vijand gaan ons stop in 2024 nie, niks. En ek wil hy moet het kennis neem van dit. Jare terug te werk ek by die lijkshuis. Nou ek het met geweldig baie. Oh, hoe kan ek het op een baie mooi manier stel? Ek wil nou nie sê lijken nie, maar met baie, baie dooie individue gewerk, en ek kan nie allemaal sy gezichte onthou nie, dit is onmoontlik, ek het met te veel gewerk, te veel mensies wat ingegaan het. Maar een dag, ek sal het nooit vergeet nie, ek onthou dit tot vandag toe nog, te kom een man in, en die man het letterlik op een hoopie gelee, op een hoopie. Die man was letterlik opgevrommel gewees. En ek vraag vir hulle wat het gebeur, en hulle sê, hierdie man het probeer om 'n koekoepan onder die myn, wat volgelaai is, wat gewigtig was, het hy probeer stop. En die koekoepan het hom letterlik opgevrommel. Ek weet nie, wat is die planne en die strategie van die vijand vir 2024 vir jou nie? Kan ek net nog ietsie somme sê? Ek wil praat in elke skindertong wat teen jou wil praat en gaan praat in 2024. Elke een wat een opinie wil lewer, elke een wat jou wil sleg maak by mense, elke een wat jaloers is op jou en probeer met hulle tong jou afbreek, ek wil vandag vir elke skindertong sê, in jou lewe, in my lewe, in hierdie bediening se lewe, wil ek sê, elke liewe skindertong sal opgevrommel word, en ons gaan nie agslaan op wat jy sê en jou opinie en jou kinderstories nie, ons gaan boor, ons gaan jou die pad uitkry, ons gaan jou opvrommel en vernietig, ons gaan voor en toe, ons is gewigtig met die salving van die Here, met die krag van God, met die autoriteit van die Here Jesus Christus, ons dra massa, jy is gewigtig my boetie, jy is gewigtig my sissie, my oom en my tannie, vernietig elke skindertong, vrommel het op en beer voor en toe, daar is een Hebreeuwse woord dat sy kan nie maar, voor hem toe in die naam van Jesus, jy gaan nie retireer nie, jy gaan nie stagneer nie. John Maxwell sê dat momentum los 80% van jou probleme op. As jy momentum in jou lewe het, in jou verhoudings, in jou werk en in jou besigheid, jou finansies, jou huwelik, en bowe al in jou geestelike lewe, in jou bediening, sal geen struikelblok
jy kan stop of vertraag nie. Want momentum, 'n gewigtige momentum, soos ek nou al oor en oor gesê het, verwyder goed wat in die pad inkom. Jy gaan momentum wys in 2024. Ek spreek het oor jou, ek spreek het oor jou besigheid, ek spreek het oor jou huwelik, halleluja, ek spreek het oor jou finansies, ek spreek het oor jou bediening, ek spreek het oor jou geestelike lewe, jy sal momentum wys, en niks gaan jou stop nie. Maar vir elke persoon, jy sal nou ingeskakel, en jy sê, Clemens, ek het die momentum op hierdie oomblik nie. Daar struikelblokke, maar die struikelblokke maak dat ek stagneer. Die struikelblokke druk my vas in 'n hoek en ek kan nie beweeg nie. Ek stagneer al vir jare, want die uitdagings en die struikelblokke is net te groot. Ek het nie momentum nie. Ek is in 'n hoek vasgedruk en alles intimideer my en goed werk net nie uit vir my op hierdie oomblikke nie. Dan wil ek vandag vir jou sê, as jy daardie persoon is, raai wat gaan jy vanaand doen. Halleluja, jy gaan jou seile span. Halamosi katarababanda. Hoor jy wat ek sê, my boetie, my sussie? Span jou seile, want jy gaan uit die hoek uitkom in die naam van die Here. Jy gaan momentum hê, jy gaan in besit neem, jy gaan voor hom toe, jy gaan 'n paar goed vernietig in die naam van die Here. Iets word vernietig in hierdie plek, iets word opgevrommel en uit die weg uitgeneem. Niks, maar niks, halleluja, gaan jou stop in 2024 nie. Maar saam met die belofte is daar altyd 'n voorwaarde. En is lekker om nou te hoor, ons gaan vorm toe en ons gaan met mag en mening. Het ons momentum. Maar om dit alles te doen, moet ek en u leer om die wind te vang. Ons moet die wind vang. Handelinge 2 vers 1 tot 2 sê, en ek wil het graag in Engels lees, on the day Pentecost was being fulfilled, all the disciples were gathered in one place, en hoor hierdie woord, hier kom 'n profetiese woord, suddenly, luister, ewe skielik, gaan goed vir jou verander in 2024, ek profeteer het oor jou, en luister, as jy dit nie kan vat nie, ek vat het. Ek wil vandag vir jou sê, goed gaan suddenly, gaan goed drasties verander. Ewe skielike, sit jy met finansiële verdrukkinge, en met finansiële uitdagings, maar die volgende oomblik gaan jy losbreek. Ewe skielik, is jy deur. Ewe skielik is daai huwelik herstel. Ewe skielik is jy en jou kinders verenig met mekaar. Ewe skielik is jou huis afbetaal. Ewe skielik ontdek jy jou bediening en God salf jou. En ewe skielik is jy 'n sielewenner wat magtige klomp siele wen vir die Here. Ewe skielik, suddenly, they heard the sound of a violent blast of wind rushing into the house from out of the heavenly realm. Oh, halleluja. Daar kom 'n wind uit die troonkamer van God. Rubose katarababamba labayendi. Halleluja. In 2024, my boetie, my sussie, maak gereed. Daar's 'n wind wat waai uit die troonkamer van God. En hy's op hierdie oomblik besig om te waai. En hoor wat sê die vertaling. Hy sê, the roar of the wind was so overpowering, it was all anyone could bear. Ek wil vandag vir u sê, daar kom 'n geweldige wind wat brul. Span jou seile, want daar die geweldige
wind wat brul, wil jou suile vul, zodat daar momentum kan wees in jou leven. Halleluja. O, ek dank die Heere vir Pinksteren. Ek dank die Heere vir die Heilige Gees. Ek dank die Heere vir die kracht van God's Heilige Gees. Halleluja. O, dank je Jezus. Jezus sê, ek sal julle doop, of Johannes sê dit, hy sê, hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Halleluja. Ons gaan een beweging, hier is een profetiese woord, ons gaan een beweging van God's Heilige Gees sien in 2024, soos ons nog nooit in ons leven gesien het nie. Ek wil sê, kerke, sit jou veiligheidsgordel aan, maak gereed, want hier kom een beweging, van God's salwinge en God's Heilige Gees. Maak gereed, elke dooie kerke, maak gereed, hier kom chaos en dienste. Halleluja. Maak gereed, halleluja, vir al die gegawes om te opereren in die kerk van die Heere Jesus Christus, in elke kerk gebouw in Jesus naam. O, dis een wens wat ek het, dis een droom wat ek het vir hierdie gemeente, dis een droom wat ek het vir 2024, dat al die gegawes moet opereren, en dit kom door die Gees van God wat brul. Die Heilige Gees wind, die geweldige wind wat brul. Maar Clemens, jy praat nou van die seile en ek sien al so 7 minute oor, plus minus. En dan gaan ons gou oor beweeg en net gou die nieuwe jaar vier. Dan gaan ons terugkom na die woord toe, maar Clemens, hoe sit die mens die seile op? Dis lekker om te hoor, ons moet die seile opsit. En ons moet hierdie geweldige vars, heilige wind wat brul, moet ons toelaat om ons seile te vind, zodat ek momentum kan kry om alles wat God hierdie jaar in my en deur my en vir my wil doen, kan bereik. Want dis achter alles waaroor dit gaan. Amen. Dis waaroor alles gaan. In die naam van die Heere. Halleluja. Wat God wil doen in jou. Wat God wil doen deur jou. In jou eie kracht gaan jy dit nie maak nie. En jou eie kracht gaan jy dit nie maak nie, my boete, my sussie. Jy gaan roei met die spane en jy gaan niks bereik nie. Jy gaan jouself het moegie maak. En wat 11 dae kon gewees het om te bereik, gaan jou 40 jaar vat. Jy gaan roei en roei en skaars vordering toon. Kom ek sê vandag vir jou, my boete, my sussie, jy het die Heilige Gees wind nodig. Sonder die Heilige Gees gaan jy hard werk en kliphard werk. Jy gaan alles self moet doen, maar met die seile gespan en door die wind van die Heilige Gees wat jou seile vul, halleluja, gaan jy asemhaal en gaan jy berus in die weet God werk achter die skerms, God is besig om iets voor te berei, God is besig met iets. En ek is op pad na sy plan toe. Ek is op pad na sy wil toe. Wat hy wil doen in my en deur my en vir my. Halleluja. Dankie Jesus. Spreuke 3 vers 5 sê, vertrou op die Heere met jou hele hart. En steun nie op jou eie insig nie. Waarom is dit belangrik? Want jy is besig om te roei. Dit gaan jou 40 jaar vat om uit te kom wat God wil hê, jy moet uitkom, want God het 'n droom gehad vir die Israeliete, julle het 11 dae wat julle hierdie ding kan doen, maar dit neem hulle 40 jaar. Moenie op jou eie insig en jou eie krag staat maak nie. Vertrou op die Here. Ken hom in al jou weë. Wat gaan gebeur wanneer jy hom in al jou weë ken?
wat is bezig om te gebeuren wanneer je hom en al jou weer ken. Jy is bezig om die seile op te lig. Jy is bezig om die seile te huis. En wat gaan dan gebeuren? En hij zal jou paaie voor jou gelijk maken. Hoe krijg jij een pad gelijk, familie, door jou seile te huis, door jou seile te span en toe te laat, dat Godse geest jou seile vul om jou momentum te geven. Moet nie op jou eie inzicht saad maak nie, steun nie op jou eie kracht nie, maar vertrouw die Heere en ken hom en al jou weer en hy sal jou paaie vir jou gelijk maak. Voor hem toe, halleluja, en vinnig, vinnig, nie 40 jaar nie, 11 dae, in die naam van die Heere, ek roep het in jou leven, in die naam van Jezus. Oh, and suddenly, halleluja, goed kom vinnig vir jou, halleluja, jy moet recht beplan vir 2024, jy moet jouself voorberei vir dit wat op pad is, jy kan nie met diezelfde goed bezig wees, wat jy mee bezig was in 2023 nie. Jy gaan moet uit die boks uit begin dink, jy gaan moet recht beplan, jy gaan moet voorbereiding streef vir dit wat op pad is, want as het suddenly gaan gebeur, as het ewerskielik gaan gebeur, moet jy gereed wees daarvoor. Die geest van God is aan die beweeg en bly by my en die kerk, ons het 2 minute plus oor en die kerk moet op diezelfde bladsy kom as die geest van God, en dis nie die werk van die Heilige Geest, om op diezelfde bladsy te kom as die kerk nie. Hoor u wat ek sê? Ek en u, en die kerk van die Heere Jezus Christus, die globale kerk, moet op diezelfde bladsy kom as die Heilige Geest. Dis nie die werk van die Heilige Geest om op die bladsy te kom van die kerk nie. Daar is te veel kerke wat ons het, wat wil hy die Heilige Geest moet by hulle program aanpas, en die Heilige Geest moet doen soos hulle dit doen, en daar word gesê, so lang doen ons dit, en soveel keer doen ons dit, dan maak ons klaar, want ons moet binnen 1 uur klaar maak. Ek dank die Heere vir Kruiskyk Familie Centrum, ons is die daai kerk nie, halleluja, oh, ons span ons seile, en ons vang die wind van die Heilige Geest, en ons pas aan, by wat die Heilige Geest wil doen, nie by 'n mense program, en 'n mense idees, en wat ook al nie. Ons pas aan by die Heilige Geest. En die Heilige Geest, wind is bezig om te waai in 'n spesifieke richting vir 2024. En ek en u moet ons seile span om in dieselfde richting as God te beweeg. Ek dink voordat ons aangaan en begin praat oor hoe lyk die seil wat ons moet span. Want ons het nodig om te weet, hoe moet die seil lyk wat ons moet span. Ons het meer inligting nodig, want verstaan mooi, hier kom het nou, ons gaan nou ingaan in 2024, halleluja. Kom ek sluit af in 2023, paar secondes, en ek sê, ek wil vir u sê, het is tyd om jou ou wynsak weg te gooi. Mens gooi nie nuwe wyn in 'n ou wynsak nie. Kry 'n nuwe wynsak, want God sê, ek wil nuwe wyn gee vir 2024. Kyk gou na hierdie video.
Nou ja, draai net gauw eerst naar die persoon langs jou, daar bij jou huis, waar je kijkt naar die programma of luister naar die programma. En dan sê jy net vir die persoon langs jou, daar in die, wat in dieselfde vertrek is as jy, 'n voorspoedige 2024. Mag dit die beste jaar van jou leven wees. Ek wil vir elke kyker sê, mag 2024 die beste jaar van jou leven wees. In die naam van die Here. So kom ons gaan goed verder en ons maak klaar. Amper daar. Hoe lyk die seil geestelik wat ons moet span vir die gees van God, om ons te vul vir momentum. Daar is een paar van julle. Van julle seile is so geskeur en vol gate. Die wind waai, maar jy het nie momentum nie, want daar is te veel gate in jou seil. Daar is te veel van jou seile wat geskeur is, verweer is, wat maak dat jy stagneer. En bly by my, daar is seil verteenwoordig in my metafoor vandag, jou manier van dink. Jy is nou al 20 of 30 jaar besig, of 15 jaar, besig om op dieselfde manier te dink, en jy weier om jou gedagtes te vernuwe, jy weier om anders te dink. Jy dink al die laaste 10 of 15 of 20 of 30 jaar, dink jy dieselfde. En die seil is verweer, die seil is geskeur, die seil het gate in. En wat God vandag vir jou vra, in 2024, terwyl ons dit nou so pas ingegaan het, kry jou kop reg, vernuwe jou denke, het is tyd om die ou seile af te huis, af te haal, die geskeurde seil af te haal, kry een nieuwe manier van dink, hoekom is dit noodsaaklik, familie, want die is een profetiese skrif, wat die Here vir my gegeet, vir 2024, ek hoop jy kan het vat saam met my, Jesaja 43 vers 19 sê, kyk ek gaan iets nuuts doen, halleluja, hoor jy wat ek sê, dis nie ek wat praat, dit is Godse woord wat sê, kyk ek gaan iets nuuts maak, en nou sal het uitspreid, dis 2024, nou sal het uitspreid, sal jylle dit nie merk nie, met alle woorde, jou oë sal het sien, God doen een nieuwe ding, en ja, ek maak een pad in die woestijn, riviere in die wildernis, hoekom is het noodsaaklike vir jou, om jou seile te vervang, om uit die ou manier van dink uit te kom, want daar is een pad wat wacht in die woestijn, wat God vir jou wil gee, en jy gaan het mis, as jy nie nieuwe seile gaan heen, daar is riviere in die wildernis, daar riviere praat van inkomste. Luister hier, God gaan vir mense, wat nou ingeskakel is, nie net een manier van inkomste gee, in 2024 nie. Jy gaan nie net een salaris ontvang nie. Halleluja, daar kom 2, 3, 4 bronne van inkomste, uit verskillende richtings. Maar jy het nodig, om jou ook seile af te haal, so dat jy die riviere kan ontvang, wat in die wildernis is. Wat wil jou gaan kom in die wildernis? Het is noodsaaklik dat jy een manier van dink gaan verander in 2024. Ek gaan volgende week weer daarover praat, volgende sondag, met u as kykers. Maar jy laat my toe om Romeine 12 vers 22 vir u te lees. Hy word nie aan die wereld gelijkvormig nie, maar word veranderd door die vernieuwing van jylle gemoed. Hoekom? So dat jylle kan beproef, en jy het nou in die video gesien, so dat jylle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Het is nou tyd vir jou om op te hou klink soos die wereld, en te lyk soos die wereld. God sê, ek gaan een nieuwe ding doen, kom uit die denkpatrone van jou uit. Dit is tyd vir nieuwe neurobane om gevormd te word. God sê, ek gaan een nieuwe ding doen, maar jy beperk om met jou gedagtes, verander jou seile. Haal die overwerende geskeurde seile af in die naam van die Here. Kry een nieuwe manier van dinken en laat God toe om God te wees en laat die geweldige
Want wat brul, daar is splinter een nieuwe manier van denk, val. En je gaat momentum zien wat je nog nooit in je leven gezien hebt. Oké, zo klim ik vervang mijn zeilen. Ik krijg een andere manier van denk. Maar waartoe gaan ons? Waartoe is zeil ons? Waartoe is ons op pad? Wel, wat sê Romeine 12 vers 2? Jy is op pad, halleluja, o Heer, naar die goeie, die welgevallige en die volmaakte wil van God toe, halleluja. Dankie Jezus, op pad, halleluja, jy is op pad in 2024, naar die goeie, welgevallige, volmaakte wil van God toe, halleluja. En wie weet, dat die wil van God in my leven en die wil van God in u leven lyk anders. Die eindbestemming is verschillend, maar die bestemming is klapknal. En die goeie, welgevallige, volmaakte wil van God. Die destinatie lijkt anders. Halleluja. Wat Godse wil, goeie wil, welgevallige wil, volmaakte wil van mij is, is niet noodwendig die goeie, welgevallige, volmaakte wil van jou niet. Amen. Halleluja. En het is tijd om je denken te veranderen. Het is tijd om je gemakzone te los. Je zeilen is geskeer. Want je vindt te veel sentiment aan je zeilen. Je hebt te veel sentiment aan die zeilen. Je wil het niet vervangen. Nie. Moet niet bang wees vir verandering nie. Want samen met je denken veranderen, gaan baie goed veranderen. In jouw leven. En die Heere sê, ek gaan een nieuwe ding doen in 2024. Maar je gaat met je gedachten veranderen. En samen met die gedachten wat veranderen, kom samen om je gemakzone te los. En het is noodzakelijk, het is uiterst belangrijk om dit te doen, om bij die welgevallige, goede, volmaakte wil van God voor jouw leven bij uit te kom. Net so vinnig, die Heere vraag, vir hierdie krepel man, wil jy gezond word? En die Heere vraag, vir jou, wil jy jou gedagtes vervang? Wil jy jou gemakzone los? Want als je dit gaan doen, halleluja, gaan jij walk and see more. Johannes 5 vers 5 tot 6. En een sekere man was daar wat 38 jaar aan zijn ziekte gelei het. En toen Jezus hom sien lê, terwijl hij geweet het dat hij al een lang tijd ziek was, zei hij voor hom, wil jij gezond worden? En God vraagt vir iemand, wil jij je gemakzone los? Wil jij je gedachten veranderen? Verstaan mooi, en hierdie verlamde man het op zijn bed gelei. En in die tijd was het een mat. Voor 38 jaar het hy op die mat geleid. En die mat wat hy opgeleid was die enigste gemak wat hy gehad het, was daar die mat. In Johannes 5 vers 8 sê Jesus vir hom, stand up, pick up your sleeping mat and you will walk. Halleluja. In 2024 gaan jy walk and see more. Jy is klaar gestagneer. Jy is klaar in jou gemakzone. Jy is klaar om te bly waar jy nou is. Goed gaan drastisch veranderen. En suddenly, ewe skielig verander alles. Dis tyd om jou gemakzone te los. En jou gedagtes te vernieuwen. Span jou seile dier beheer oor te gee. Vier punten en ons is klaar. Eerste punt, span jou seile dier beheer oor te gee. Om in die Heilige Geest vervuld te wees, begin met die verlies van beheer. Daar kan niet twee kapteine op een skip wees, nie, net één. En die Heilige Geest gaf vir jou sê in 2024 wat moet gebeuren, niet jy nie. En wanneer God ons roept tot bekering, vraag jy om jou manier van leven oor te geven, sy manier van leven.
Galasiërs 2 vers 20 weer aan die Engelse vertaling. Hoor hoe mooi sê dit. My old identity has been co-crucified with the Messiah and no longer lives. For the nails of the cross crucified me with him. Hoor jy, jou wil is gekruisig. Halleluja. Saam met Jesus. Jou begeertes is gekruisig saam met hom. And now the essence of this new life is no longer mine. For the anointed one lives his life through me. We live in union as one. My new life is empowered by the faith of the Son of God, who loves me so much that he gave himself for me and dispenses his life into mine. Hallelujah. Godse lewe is in jou gedeponeer. Die kracht van God is in jou. Hallelujah. En dis hoekom jy gewichtig is. Dis hoekom jy een massa in beweging is. Span jou seile en kruisig jou wil. Gee oor vir die wind van die Heilige Gees. En sê, Here, nie wat ek wil nie, maar wat u wil. Nommer 2, ons is amper klaar. Bly gou-gou by my. En ek weet, jy is moeg ook nog. Jy wil gaan slaap. Ja. En baie van julle het al so gemaak. Word wakker. Ons is nou klaar. Span jou seile deur jouself te deurweek met Godse woord. Dis weer tyd dat ons meer verlief raak op hierdie Bybel as TikTok. Het is tyd om weer meer verlief te raak op hierdie Bybelboek as Instagram, as Facebook, as YouTube. Die wereld het ons kom verswelg met al sy goed wat hy bied. Deurweek jy met Godse woord. Neem een besluit om in 2024 en hierdie jaar in te delf in Godse woord. As ons wil hê die Heilige Gees moet ons lei, het ons nodig om sy stem te hoor. En hoe hoor ons die geluid van die Heilige Gees? Deur die klank van sy woord. Deur hierdie Bybelboek hoor ons die geluid van die wind. Halleluja, en Godse woord, halleluja, is nog steeds levend en actief, en nog steeds dan soveel jaar, actueel en relevant. Hebreërs 4 vers 12, want die woord van God is levend en krachtig, en skerper as enige tweesnydende swaard, en dring deur tot die skeiding van die siel en die gees van gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Godse woord kan ons gedagtes wat so nodig is om ons seile te laat span, hierdie nuwe seil te laat hang in ons boot, om vir ons momentum te gee. Godse woord is dit wat ons gedagtes herkalibreer in ons harte, sodat hy volspoed af kan peil op die perfekte, volmaakte plan en wil van God vir jou lewe. Span jou seile deur gedurig met God te praat. Bly by my, nommer 3, dan is nog eenetjie oor, ons is klaar. Span jou seile deur gedurig met God te praat. 1 Tessalonisense 5 vers 16 sê, tot 19, bly gou-gou by my, is jy nog saam met my? Amper daar. Wees altyd deurbly. Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God en Christus Jesus oor julle. En dan sê hy, blaas die gees nie uit nie. Wanneer jy ophou bid, hou die wind op met waai. En dis vir daardie rede, hoekom Paulus sê, blaas die gees nie uit nie, want as jy gaan ophou bid, gaan die gees op en beweeg en gaan jy stagneer geestelik in elke area van jou lewe. Maar klem is, hoe blis een mens dan nie die gees van God uit nie? Maklik, vers 17 sê, bid sonder ophou. Hoe meer jy bid, hoe meer blaas Godse gees in jou seile in vir momentum. Maar hou op bid en die wind gaan lê en jy stagneer. En dan moet jy jou roeispaantjies uithaal en begin roei in jou eie krag en jou eie insig, en jy gaan verdwaal, want die gees gee rigting en jy gaan roei en jy gaan nie weet waarom toe roei jy nie.
communicatie met God. Hou die wind van die Heilige Geest aan die blaas, zodat je momentum kan hê naar die goede, welgevallige, volmaakte wil van God. So die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waar hy gaan nie. Soos elkeen wat uit die Gees gebore is. Ons het nodig om ons seile aan te pas, volgens die beweging van die Heilige Gees. Met ander woorde, voortdurend moet ons waakzaam wees, oor waar en hoe die wind waai van die Heilige Gees. En so wonderlik, soos wat 'n weeklikse kerkdienst mag wees, of 'n dagelikse stilte tyd, is ver meer nodig. Ons sien het hier in die Kaap, hoe vinnig die richting van die wind kan verander. En in 'n oogwink kan die Heilige Gees besluit om richting te verander. En jy gaan jou seile moet aanpas, anders mis jy dit. Leer in 2024 om jouself te disciplineer, om 24 uur, 7 dae een week bewust te wees van die wind van die Heilige Gees, wat jou seile wil vul vir momentum. My laaste punt aan ons klaar, span jou seile deur gehoorsaam te wees. Alles wat ek nou so ver genoem het, val neer op gehoorsaamheid. Alles is nutteloos, as jy nie gehoorsaam is nie. Verstaan baie mooi familie dat Godse Gees praat nie met jou om jou te vermaak nie. Godse Gees praat nie met jou dat jy vir almal moet vertel hoe die Here praat met my nie. Hy praat met jou dat jy moet reageer en agslaan op wat hy sê en dit doen. Doen. In Samuel 15 vers 22. Daarop sê Samuel, het die Here behaan brandoffers en slagoffers. Soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here, kyk, om gehoorsaam te wees, is beter as slagoffer. Om te luister beter as die vet van ramme. Kom, ek sluit af en dan gaan ons nagmaal gebruik en dan kan jy gaan slaap. So klem is, wat is die oorhoofse volmaakte, welgevallige, goeie wil van God? Vir 2024. Verstaan mooi, God het 'n goeie, welgevallige, volmaakte wil vir jou in elke area van jou lewe. God wil hê dit moet goed gaan in jou huwelik. God wil hê dit moet goed gaan in jou finansies. God wil hê dit moet goed gaan in jou besigheid, in jou beroep, wat jy ook al alles doen, in jou besittings, en dit wat jy het. Maar God stel meer belang in jou geestelike lewe as jou fisiese lewe. God stel meer belang in die ewigheid, die ewige lewe, as die tydelike lewe. En hier is my droom, en ek glo God se droom vir jou. Paulus kom en hy sê in Filippense 3 vers 10, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding. Sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding. Weet jy wat is? Dis wat die Here vir my sê. Weet wat is God se welgevallige, volmaakte, goeie wil vir jou, vir 2024, dat jy hom sal ken, en die krag van sy opstanding sal ken. Familie, ek is eerlik met u, hierdie oukie ken nog nie God soos ek hom moet ken nie. Ek ken nog nie die krag van sy opstanding soos ek het moet ken nie. En dit is waarna ek gaan jaag. En ek glo soos u ons gaan volg. Volg, ons dienste gaan volg. Wat ek glo en vertrou, gaan God hierdie ding vir ons oopmaak. Dat ons kan delf om hom te ken en die krag van sy opstanding. Neem gou jou broodjie, gaan ons afsluit. Dis 2024. Hey, 'n goeie begin
is halfpad gewin. Een goeie begin is halfpad gewin. Jy het een baie goeie besluit geneem om vandag in hierdie aand, ochendure nou, in te skakel. Jy is al reeds op die wenpad. Verander jou gedagtes, kom met jou gemakzone uit en jaag na die welgevallige goeie volmaakte wil van God om hom te ken en die kracht van sy opstanding te ken. Neem my broekie in die nieuwe jaar en Heere, ons wil recht begin en ons sê vir u dankie vir die lichaam wat vir ons gebreek is. Maar Heere, dit gaan baie ver net as u lichaam wat vir ons gebreek is. Want Heere, want daar is een opstanding. En wanneer ons nou recht in die begin van 2024 ons nagmaal gebruik, kom ons en ons sê, Heere, soos u opgestaan het uit die dood, ons, soos ons die broekie gaan deel aan, Heere, en dit inneem, die lichaam wat vir ons gebreek is, sal die broekie ons herinner, Heere, het opgestaan in die lewe, en ons soek daar die opstandingskracht, Heere, om te opereer in 2024. Neem eet. Neem my beker, my nagmaal wyn. Heere, ons sê dankie vir die bloed. En dit is juist die bloed wat betaal het. Wat maak dat ek nou een draar is van die Heilige Gees. Want was dit nie vir die bloed nie, kon die Gees van God nooit in my en u kom woon het nie. Kon opstandingskracht nooit gedeponeer gewees het in my en u nie. Nooit nie. Maar die bloed maak dit moontlik. Dat ek kan sê, it's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. Dankie Jesus, sê dit saam met my, dankie Jesus vir die bloed, wat vir my gestort is, wat my met God versoen het, so dat opstandingskracht in my kan lewe. Help my, om u te ken, in die kracht. Help my om u te ken, in die kracht van die opstanding. Sodat ek dit kan leef en demonstreer in Jesus naam. Neem drink. Halleluja. Mag u een wonderlike 2024 hê. En jammer as ek nou so 'n bietjie lank was, maar die Gees van die Here is op jou en onthou, God sê ek doen 'n nuwe ding en nou sal het uitspreid. Vervang jou seile. Kry jy een nieuwe manier van dink, los jou gemakzone, en omhels, wanneer jy dit doen, gaan jy die volmaakte, goeie wil, welgevallige wil van God omhels, en dis wat vir jou wag in 2024, die Here seën u, goeie nacht.